altyd in 'n alle omstandighede aan my bruidegom lief. Gee om mekaar die regte hand. En hier verklaar ek dat Lies en Bianca wettig getroud is. Ons het 'n baie entoesiastiese meeting gehad. Voordat ek nog vir my vrou Wens kan bekendstel toe hier toe raak. Nou gaan ek julle vra oor julle ringing as deel een van julle liefde en eenheid as man en vrou vir mekaar te gee. For our English speaking people, you my Easter bride. En nou gaan ek vra dat ons ons voortmaak en vir die Here eer gee en vir sy lyding.